Hoekom hoor ek so baie mans en vrouens sê "Happy wife, happy life"? Come on, man, dit is 'n leuen. Dit moet 'n leuen wees. Want daar is 'n ding wat sê die mense naaste aan ons maak ons die seerste. Die mense naaste aan ons sny die diepste. Jy sien, jou verhouding met jou vrou is die tweede belangrikste verhouding wat jy op die planeet Aarde sal hê. Jou eerste is jou verhouding met jou Skepper. En as jy 'n tickbox langs daai het, as jy 'n check het, as daai eerste verhouding in lyn is, eers dan kan jou verhouding met jou vrou, eers dan kan julle huwelik een wees soos God dit wou gehad het. Ek wil jou sê vandag, happy wife does not mean happy life. Relationship with God means happy life. Ek beloof vir jou, as jy in oorgawe in Christus is en Christus en jou, sal jou huwelik op 'n vlak wees wat jy nie geweet het bestaan nie. Ek is 'n lewende getuie daarvan. Ek het gedink ek het 'n goeie wêreldse huwelik tot God my gewys het hoe hy 'n huwelik wil hê. Dit breek my kop vandag nog. Happy wife does not mean happy life. Gee jou lewe vir die Here en jou huwelik sal een wees om van te droom. Julle sal mekaar geniet op 'n vlak wat jy nie geweet het bestaan nie. Relationship with God means happy life. Onthou, God het jou lief en daar is niks, maar niks wat jy kan doen om dit te verander nie.